say it, but I find them over time. There's no way to show it, but I'm gonna try for the rest of my life. 'Cause skitter in haar skoonheid. En ek wil vir jou sê, Carlos, op die tydstip, ek is nou 48 jaar getroud, en ek dink ek het heel wat meer plooie as in die tyd toe in die hele situasie was. As Beate meer plooie het, gaan sy vir jou nog mooier wees. Want jy gaan vir haar help dat sy van binne af net mooier word, en dat dit ook uitstraal na buite. Jy gaan dieselfde doen met Carlos Beate. Nie die wind so deur ons hare voel nie, en weet ons, Here, is die gees wat waai, die belofte van reën in hierdie dorre land. En as ons stil raak, Here, nou hoor ons die hartklop van die Karoo, die hartklop. Dankie dat ons hier saam kan wees en kan feestvier. Dankie dat ons hierdie twee mense nie kan opdra en ons saam kan feestvier en bly wees. En ons vra die seën op hierdie kos, Here, en ons sien uit na die koms van die bruid en van die bruidegom om die bruid te kom haal. En dankie dat ons weet, u seën hierdie fees en seën hierdie kos. Ons vra dit in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Ek dink daar's min mense wat 'n troue kan laat gebeur in so kort tydjie. En so baie goeders wat ons rondom ons sien is, ek dink tot 'n groot mate te danke jou aan Ma Matilda en Pa Kabous ook en ook my ma en pa. As hulle nie daarmee gehardloop het met hierdie twee inisiatiefie, dink ek nie ons saam hulle gestaan het nie. So ons eer julle daarvoor. So moet ons leer vir 'n biologie toets en Kabousie, ek sê toe vir hom kom leer by my. En al wat hy daar aanbring is ek het my boeke als exam pad als is uitgehaal en Kabousie al wat hy uithaal is twee glase en 'n bottel whisky. So van daai dag was ek en Kabousie pelle, so dit is ja, Kabousie het diep voetspore getrap in baie van ons lewens en ek dink almal is hier omdat ons vir Kabousie lief is en so mense regtig sukkel om te kry. Eerlik, regheid, opvaardig en ondersteuning. Op nommer 99 kan jy op sy nommer druk en met 'n gekla sal hy steeds help. Wie ek dink, ag nee man. Ek dink nie ek kan in woorde behoorlik beskryf wie jy is en wat jy vir my beteken nie. Jy is beeldskoon binne en buite. Ekskuus, ek dink terug aan ons saam sit op strande by Elkraal en Kleinmond en ons harte oopmaak vir mekaar en ek onthou nog hoe jy my chocolate gevoer het en getroos het voor jou kroef, koshuis na my eerste breakup.
Toe ons gedink het dit is 'n goeie idee om jou hare te knip met 'n stom skêr en ek dit gevolglik heel skeef geknip het. Ons scary movie aande met 'n boks wyn waar ons misbruiksvat tussenin omdat dit te erg was om in een sessie te kyk. So nogal oulike herinnering van my is so een sonoggend waar ons kon nie, ek weet nie wat gebeur het nie, maar Beate sê het maar altyd ding op haar hart, jy weet, sy is maar baie emosionele mens en sy nie haar eie is nie, as het iemand anders in, maar nogthans sy voel het sterk en sy het my kom wakker maak en ek was nie baie slaapvraag en sy sê net kom saam met my, kom ekie praat. En dit was so ijsvrieske, mistige oogende aan Engeland en gaan ons daar in die tuin en ons het so lekker hangmat in die achtertuin gehad en ja, het is ek om, vat ek om Bersie, het gaan lê ons aan die hangmat saam en ons was jong, jy weet, ek was wat, soos 12, jy was 14, maar het was beautiful, jy weet, net soos, ja, my hart toe hart gehad en lekker daar gesit tot ons pa ons kom roep het en sê, hey, my nou, paper round, ons my nou die korante aflever en jo, daar was ook een ding op sy eie, was my vriend in my task. En ek het die letterlijke perfecte vrou in die wereld gesien. Ja, met een of ander, ek weet die onverstaanbare rede, het sy toen besluit, dit is actually, en toe krijg die ene, en nie ene soos dit nie. So, Theater, jy is perfect, it's beautiful, ek is so lief vir jou.